As ek kom, ons bid dit eers saam. Abba Vader, dankie vir die dag, dat ons net weer so by mekaar kan kom en net weer eens kom riglyne uit u woord uitkom leer. Dankie vir die wonderlike geleentheid dat ons in absolute vryheid so by mekaar kan kom. Vader, in hierdie onsekere tye weet ons, u is waar, u is seker, u is die vaste rots, Yeshua, die anker, ons vaste hoop. Aan wie ons dit kan vasthou en wat ons weet sal vir ewig bly bestaan. Ons eer u in die naam van Yeshua. Amen. Ek kyk, baie van julle kan sekerlik die liedjie onthou van die Deliens waarin hulle gesing het. Look out, here comes tomorrow. Oh, how I wish tomorrow will never come. En sekerlik kan baie van julle ook assosieer met daardie woorde, of kon julle al iewers in julle lewe assosieer met daardie woorde, wanneer 'n mens in 'n situasie kom wat net vir jou onhanteerbaar is. Jy het net geen raad hiervoor nie, jy het geen oplossings hiervoor nie, jy het net geen manier hoe jy dit kan hanteer nie. Jy voel absoluut desperaat, uitgelewer. Net en ons kry die Hebreëse woord kara, wat beteken om aangeroep, om aan te roep. En die woord beteken dit wat ons vooruitroep, wanneer op mense in so'n situasie is. En hopelik in so'n situasie roep jy uit tot die lewende God, en jy roep net, Here, help my, help my. Wees my genadig. Here, ek is absoluut desperaat. Ek weet nie wat kant toe nie. Maar is ook 'n uitroep van nederigheid, 'n passievolle uitroep, en 'n mens roep uit in opregtheid na God toe. En in daardie situasie erken jy, uit myself uit kan ek niks doen nie, niks nie. Ek het nie 'n plan B, C of D nie, ek is net hulpeloos in hierdie situasie. En dan, in daardie situasie, plaas jy jou lewe onvoorwaardelik in God se hand. Jy gee net totaal oor aan God en aan sy weë. Jy plaas jou geloof in God, jy plaas jou hoop in God. Sy genade, sy krag en sy bronne. In Jesaja 29 vers 12 en 13 lees ons: Dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid, en ek sal na julle luister en julle sal my soek en vind. As jylle na my vraag, met jylle hele hart. As jy na my vraag, met jou hele hart. Nie, ek wil iets terughou, ek wil nog 'n paar van my eie planne eers hier inbring nie. Nee, my beginpunt, my vertrekpunt, maar ook my reis, is alles gerig op God. Op wie hy is, sy wil, sy plan, sy doel vir my lewe. Weet, ek dink, toe Joshua in die woestyn was, in die wildernis was, en die volk is gereed om in die beloofde land in te gaan, het hy ook so iets beleef. Hier lê hierdie land voor om hulle, en daar's al hierdie stamme wat eers oorwin moet word. En hoe moet hulle dit doen? Hulle het nie regtige plan van aksie gehad nie. Maar Joshua het geweet, sy enigste hulp kom van God af. En hy het hom onderwerp aan God. En ek dink, dit wat ons lees in Joshua 5, het hy heel waarskynlik een oggend vroeg, net 'n end weggestap van al die ander mense af. En dalk het hy daar net gaan bid tot God, en dan lees ons in Joshua 5 vers 13, en terwyl Joshua by Jericho was, slaan hy sy oë op en kyk, en daar staan 'n man, teenoor hom met 'n ontblote swaard in sy hand. En Joshua vra vir die man, behoort u by ons of by ons vyande? En die man sê vir hom, nee, maar ek is die leeroowerste van die Here. Ek het nou gekom. Toe val Joshua met sy aangesig op die grond en buig hom neer en vra hom, wat wil my Here aan sy dienskneg sê? Toe sê die leeroowerste van die Here vir Joshua, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waar jy opstaan is heilig. En Joshua het so gedoen.
Josia in hierdie situasie onderwerp hom aan God. En hierdie man met 'n ontblote swaard wat gereed is om 'n geveg te veg, verskyn aan hom en hy sê: "Ek is die leeroowerste van die Here. Ek is die leeroowerste van die Here. En ek sal saam met jou gaan." Josia, jy is nie alleen nie. En dis hoekom God verskeie kere, sommer 3 keer na mekaar gesê het, wees jy net sterk en vol moed. Wees jy net sterk en vol moed. Dis al, wees jy net sterk en vol moed, want jy weet waarop is jou hoop. Jy weet wie is jou bron. Jy weet wie is dit wat vir jou en saam met jou veg. Maar, dan moet jy uitroep met 'n opregte hart. Want Psalm 66 vers 17 en 18 sê vir ons, ek het hom aangeroep met my mond, en lofgesang was onder my tong. As ek ongeregtigheid bedoel het in my hart, sou die Here nie gehoor het nie. As ek ongeregtigheid bedoel het in my hart, sou die Here nie gehoor het nie. So kom jy met 'n suiwer hart na God toe, dan hoor hy jou. En Matteus 5 vers 3 in die saligspreking ken ons almal wat sê, salig is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Aan hulle behoort die autoriteit van die hemele. Maar die wat besef, hulle het niks om uit hulle self uit te offer nie. Hulle is absoluut afhanklik van God. Nou hier waar ons nou vandag leef, waar ek en jy vandag staan en sit, weet ons tussen vandag en die dag wanneer ons sterf, of teen die dag wat Yeshua kom, as dit gebeur voordat ons sterf, lê hier nog vir ons 'n reis voor. Hier is nog 'n pad wat ons moet stap. 'n Pad wat ons nie ken nie. En ek wil hierdie pad wat ons moet stap, hierdie reis wat voor ons lê, wil ek noem die laaste grensland wat ons moet binne gaan, wat ons moet gaan ontgin, wat ons moet oorwin. The last frontier. En hierdie land kan ons nie op ons eie instap en dink dit gaan vir ons positief aan die kant uitwerk nie. Kyk, as daar nou een ding is wat COVID ons geleer het, en dan is dit dat enige iets kan gebeur in enige oomblik. Die wêreld kan totaal verander in 'n baie, baie kort tyd. En alle mense kan beïnvloed word daardeur. En dit is wat ons in hierdie tyd maar moet verwag. Enige iets kan enige tyd gebeur. Die wêreld kan totaal verander in 'n oomblik. En die Israeliete, hulle het hierdie ook beleef. En daarom lees ons in Josua 3 vers 4, wat God vir hulle sê, daar moet 'n afstand wees tussen die ark en die mense, omtrent 2000 el. En dan sê hy vir hulle, want gister en eergister het julle nie met die pad getrek nie. Hier is 'n onbekende pad. Julle het geen idee wat vir julle wag nie. En daarom is dit so belangrik dat ons weet saam met wie ons hierdie pad stap en dat ons ons fokus op Yeshua moet hou. En indien ons dit doen, dan sal ons Jesaja 33 vers 17 ervaar, want dan sal ons daar aan die ander kant uitkom. En ons gaan beleef, jou oë sal die koning in sy skoonheid aanskou. Dit sal 'n wyd en uitgestrekte land sien. Is dit nie waarna ons almal uitsien nie? Want daar is net 2 ewighede. Daar's 'n ewigheid saam met God in sy teenwoordigheid of 'n ewigheid in hel. En ons moet hierdie keuse maak. Ons moet sommer nou al hierdie keuse maak indien jy dit nog nie gemaak het nie. Kies vir God, want dit is sy begeerte dat geen mens verlore sal gaan nie. Maar indien jy hom nie gaan kies nie, dan wag daar vir jou 'n ewige hel. En dan sien ons hierdie pad wat voor lê, hierdie onbekende pad wat nou gestap moet word. God vra van die mens om tot aksie oor te gaan. Hy wil nie hê mense wat maar net terugsit en dan maar saam met die bondel gesleep word nie. Nee, hy vra van elke een van ons. Julle moet oorgaan tot aksie, julle moet gaan. En ons sien in Josua 1 vers 2, my knegt Moses is dood. Maak jou dan nou klaar. Trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk, na die land wat ek aan hulle, die kinders van Israel, sal gee. En is dit nie wat hy vir sy disippels ook gesê het nie? Gaan, gaan dan heen, beweeg. Kom tot aksie, daar's dinge wat gedoen moet word. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun
en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Weet, in Esra 10 vers 4 lees ons dit so mooi en in die Engels sê dit so reg, arise, arise, staan op en gaan, be of good courage and do it. So dit is ook nie net staan op nie, nee, jy moet gaan, jy moet beweeg en jy moet dit gaan doen. Arise, die Hebreeuse woord daarvoor is kom, en kom beteken get up and go. Get up and go, maar dit beteken ook to abide, endure and stand. En die enigste manier hoe ons kan uithou, aanhou, volhard, staande kan bly, is as ons in Christus bly. Want as jy hom aangeneem het, dan is hy in jou, maar jy moet binne in hom bly, dan sal jy hierdie vreemde pad kan stap, dan sal jy kan gaan, dan sal jy kan doen. Nou ja, julle weet natuurlik, in hierdie gemeente is ons baie lief vir die Funk and Wagnalls Dictionary, en daar word arise beskryf as to be born, to come into being, spring forth like a river, to revive from death. Is dit nie wat met ons gebeur wanneer ons Yeshua aanneem nie? Dan is daar 'n ewige lewe voor ons. Ons word nuut gebore, ons word 'n nuwe mens. Ons word dan die mens wat ons bedoel is om te wees. Dan begin ons daardie pad stap wat ons al meer in heiligmaking loop, wat ons al meer aan Christus se beeld gelykvormig word. En ons stap in hierdie pad, we come into being, en wanneer jy Yeshua aanneem, wat gebeur? Heilige Gees kom in jou in en dit is soos 'n fontein van lewende water wat uit jou binneste uitvloei. Ons lees dit in Johannes 7 vers 38. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo. In Esegiel sien ons hier dieselfde wanneer Yahweh vir Esegiel sê hy moet gaan profeteer oor die vallei met die dooie bene. En dan sien ons in Esegiel 37 vers 10, en ek het geprofeteer soos hy my beveel het. Toe het die Gees in hulle gekom. Die Gees het in hulle gekom en toe het hulle lewendig geword en het hulle op hulle voete gaan staan. En dit was 'n ontzaglike groot leer. En jy en ek is deel van hierdie leer van God, die Here van die leerskare, wanneer ons Yeshua aangeneem het as ons verlosser en saligmaker en sy Heilige Gees in ons woon, dan word ons ook deel van hierdie leer wat kan gaan. En Vader wil hê, ons moet gaan, ons moet pioniers wees, ons moet deurbrekers wees, ons moet nie setlaars wees nie, ons gaan nie net op 'n plek sit en daar bly sit nie. Nou daar is twee Griekse woorde wat geassosieer word met die woord van pionier en dit is archegos en aparge. En archegos beteken 'n leader of 'n author. En Yeshua is ons leier. Yeshua is ons redder, hy is die een wat ons vooruit gaan. Hy is the author and finisher of our faith, lees ons, né? En ons sien in Romeine 8 vers 29 weer eens, want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. Hy is die een wat ons vooruit gaan, hy is die een wat ons volg, die een in wie se voetspore ons moet volg, die een in wie se karakter ons moet volg. En dan aparge is a beginning of a sacrifice, figuratively the first fruits. En om 'n pionier te wees, daarmee saam gaan altyd ook om 'n offer te om offers te bring. Heel waarskynlik meer as een. En in Matteus 16 vers 24 en 25 sien ons Yeshua sê vir sy disippels: "As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind." Nou in die Hebreeus, die woord wat met pionier geassosieer word, is die woord galats, wat beteken to arm self, to go, to a ready armed man, a soldier. En indien jy Yeshua aangeneem het, as jou verlosser,
is jy deel van die gemeente van die eersgeboren is. En is jy 'n soldaat? Jy is toegerus, jy word voorberei om hierdie laaste grensland te kan inneem. Toe kom ons kyk 'n bietjie wat is die karaktertrekke van 'n pionier. 'N Pionier sien en ontwikkel potensiaal. Pionier is iemand met visie. Die woord sê vir ons, wees vrugbaar en gaan vul die aarde. So hier is potensiaal wat moet ontwikkel word. Ons hou nie alles net vir onsself nie. Nee, ons moet ook ons en ander se potensiaal moet ons ontwikkel. En ons moet vrugbaar wees. Dan 'n pionier moet dapper wees. Hy moet sterk en vol moed wees. 'N Pionier moet toegewyd wees aan sy visie. Jy kan nie die pad begin en dan halfpad dan besluit jy, ag nee wat, ek dink nou nie meer, ek wil dit doen nie. Nee, jy moet toegewyd wees sodat jy end uit hierdie pad kan stap. Jy moet innerlik gemotiveerd wees. Om 'n pionier te wees, kan jy nie wag vir ander mense om jou heeltyd aan te moedig en vir jou te vertel wat jy moet doen nie. Nee, jy moet innerlik gemotiveerd wees. En ons wat Yeshua aangeneem het, ons het Christus in ons. Christus leef in ons. En daarom is ons reeds innerlik gemotiveerd as sy woord in ons is, want dit is waar volgens ons moet leef. 'N Pionier moet kan volhard, want dit is nie 'n maklike pad nie. Om eendag te kan gaan, sal jy moet kan volhard. En dan moet passie wees in hierdie reis wat jy so onderneem. Jy moet regtig met passie op hierdie pad stap. Maar daar moet ook 'n desperaatheid in jou wees, want ek wil daardie eindpunt bereik. Ek wil deurgaan, ek wil by 'n beter plek uitkom. Ek gaan nie net tevrede wees met amper dae of net so 'n gedeeltetjie van wat ek kon gehad het nie. Nee, ek wil die volheid beleef van dit wat daar vir my moontlik gemaak is. En deur Yeshua is daar vir ons 'n wonderlike erfenis moontlik gemaak wat ons kan ten volle in ontvangs neem. En natuurlik sal dit volbring word die dag wanneer ons saam met hom is. Maar ons kan reeds nou al begin stap in ons erfenis. In Jeremia 29 vers 13 sê mos, julle sal my soek en vind as julle na my vra met julle hele hart. So dis nie halfhartigheid nie, nee, dit voluit, met voluit moet jy gaan, met jou hele hart. En jy moet jouself offer. Om so 'n pad te stap, gaan offers van jou vra. Dit gaan miskien van jou tyd vra, dit gaan heel waarskynlik van jou gerief sal 'n bietjie moet een kant toe geskei word, want daar is ander werk wat wag. Dit gaan definitief offers van jou vra, miskien gaan dit, finansiële offers van jou vra. Maar dit is baie belangrik vir 'n pionier om die einde van die begin af te sien. As jy nie daardie eindvisie het nie, dan gaan dit vir jou baie moeilik wees om eintlik te volhard. In Efesiërs 4 vers 1 sê Paulus vir ons, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Moenie halfhartig wees nie. Doen dit met oorgawe, doen dit met passie. Doen dit met jou oë gefokus op Yeshua. So kom ons kyk 'n bietjie hoe neem ons hierdie grensland in. Ek het hier 'n paar punte bymekaar wat ons net gaan deurgaan en dan later sal ek dit in meer detail daaroor praat. So hoe neem ek hierdie grensland in? Nommer 1, neem verantwoordelikheid vir jou lewe. 2, definieer jou teiken, definieer jou doel. 3, handel die verlede af. 4, kies wie met jou saamgaan. 5, bewapen jouself. 6, beheer wat jy kan. 7, hanteer vrees. Jy moet weet hoe om vrees te kan hanteer, want dit gaan deel wees van hierdie reis van jou. 8, verbly jou in Yahweh. 9, voeding speel 'n baie belangrike rol. Net so ook slaap. En dan punt 11 sê vir ons, bestuur dit wat jy het. En punt 12, bring lig in die duisternis. Maar voordat hierdie reis begin, is daar eers 'n paar dinge wat moet in plek kom. Josua 3 vers 5 sê, verder het Josua aan die volk gesê, heilig julle, want môre sal die Here wonders onder julle doen. En in Josua 3 vers 11
Kyk, die verbondsark van die Here van die hele aarde trek voor julle uit die Jordaan in. So wat moet jy in plek hê voordat jy hierdie reis kan begin? Eerstens moet jy Yeshua aanneem as jou verlosser en saligmaker. Dis al hoe jy kan deel in hom, is as jy hom aangeneem het. En dan is jy in verbond met hom. En dan onderwerp jou aan God. Om deur die Jordaan te trek beteken om af te gaan, om neer te daal. So jy moet jou neerbuig, jy moet jou onderwerp aan God. En dan moet jy die ark volg. Die ark het natuurlik God se teenwoordigheid verteenwoordig. En wat was binne in die ark? Die woord van God, die 10 gebooie. En die woord van God en om sy teenwoordigheid te ervaar is onlosmakelik van mekaar. Volg die ark. En wees gehoorsaam aan Yahweh. Wees gehoorsaam aan sy woord, want dit is die enigste manier hoe jy oorwinning kan behaal. En uit daardie oorwinning kan jy dan natuurlik sy beloftes in ontvangs neem. Wees gehoorsaam aan Yahweh. Maar dan moet jy nou eerstens ook verstaan, daar is net een God, daar is net een lewende God. Deuteronomium 6 vers 4 tot 8 sê vir ons, hoor Israel, die Here Yahweh, onse God, is 'n enige Here. En dan vers 5, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. Ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees. Jy moet verstaan, daar is net een God. Jy kan nie met jou voet in twee bote wil staan en dink jy gaan iewers heen gaan nie. Dit gaan nie werk nie. Daar's een God om te volg. Jy bring nie allerhande ander goed by nie. Jy bring nie allerhande ander gooitjies by nie. En jy is nie een van daai gooitjies wat jy wil inbring nie. Nee, daar's net een God en jy moet hom lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, al jou krag. En dan, wat moet jy met sy woord doen? Dit moet 'n teken wees, hier op jou voorhoof, hier waar jou verstand is, hier waar jou brein is. Sy woord moet dit wees wat jou gedagtes vul. Want uit jou gedagtes uit kom jou woorde. En natuurlik, uit jou gedagtes uit kom ook jou dade. En daarom moet dit as 'n teken gebind wees op jou hand, sodat die dade kan in ooreenstemming wees met die woord van God, wat jou gedagtes vul. En dan sê Josua 1 vers 11, as ons hierdie dinge doen, moet Josua 1 vers 11 sê, want oor 3 dae sal julle deur hierdie Jordaan trek om die land in besit te gaan neem, wat die Here julle God aan julle gee, om dit in besit te neem. 3 in die woord spreek van openbaring, van nuwe lewe, van opstanding. So as ons God lief het met ons hele hart, siel en verstand, as hy jou enigste God is, en sy woord jou gedagtes vul en jou dade daaruit voortspruit en jou woorde daaruit voortspruit, dan sal jy hierdie openbaring beleef. Jy sal 'n nuwe begin beleef. Jy sal in die opstandingskrag van Yeshua kan wandel. 3 sien ons natuurlik in Genesis 1, sommer hier in die begin, vers 12 en 13. Die aarde het voortgebring grasspruitjies, plante wat saad gee volgens hulle soorte en bome wat vrugte dra waarin hulle saad is volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was en dit was aand en dit was môre, die 3de dag. En net so word die woord in ons gees gesaai, in ons sielsdimensie gesaai en dan dra dit vrug. En dan kan ons beleef dit wat Yeshua aan ons wil openbaar, hoe hy sy woord vir ons wil oopbreek, sodat ons net al meer en meer daaraan kan begin stap. En hoekom is dit vir ons moontlik? Want 1 Petrus 2 vers 9 sê vir ons, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry. Hoekom? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Dit is ons doel, om te gaan verkondig die deugde van hom wat ons uit die duisternis uitgeroep het tot sy wonderbare lig. So kom ons kyk na punt 1. Neem verantwoordelikheid vir jou lewe. So baie mense loop met, ek wil sê, 'n victim spirit. Jy weet, dis as gevolg van wat daai een aan my gedoen het, of iets wat ek nie gehaat het nie,
of dinge was net nie vir my beskikbaar gewees nie, en daarom kan ek nie nou voortgaan in die lewe nie, daarom kan ek nie aanbeweeg in die lewe nie, ek kan nie my potensiaal uitleef nie. Maar God se woord gee vir ons al die riglyne. En hy sê vir ons hoe ons ons lewe moet rig, hoe ons moet lei. En ons moet die verantwoordelikheid aanvaar vir ons lewe, elke een van ons se lewe, om volgens die woord te wandel. Lukas 6 vers 46 sê vir ons: "En wat noem julle my Here, Here? En julle doen nie wat ek sê nie." Dit help nie, jy sit elke Sondag in die kerk en jy hoor al hierdie dinge, maar jy doen nie dit wat in die woord staan nie. Jy neem nie verantwoordelikheid vir jou lewe en begin uitleef dit wat in die woord staan nie. In Romeine 14 vers 12 is baie duidelik. So sal elke een van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Niemand anders gaan rekenskap vir jou gee nie. Jy is verantwoordelik vir jou lewe en jy gaan rekenskap gee van jou lewe. Jy sal nie daar kan staan en iemand anders die skuld gee nie. Blame game kan nie meer werk nie. Ons moet elke een begin en opstaan en ons eie verantwoordelikheid neem en begin leef volgens God se woord. Punt 2, handel die verlede af. Hierdie is net uiters belangrik. Weet, daar lê moeilike tye vir ons voor. Ek dink enige een wat dink die wêreld gaan vorentoe baie maklik wees, het dit heeltemal mis. Daar lê moeilike tye voor en ons kan werklik nie bagasie van die verlede saamdra nie. Ons gaan genoeg dinge hê om te hanteer in die toekoms. Die verlede moet afgewandel word. En as jy 'n skoon lewe wil begin leef, en as jy wil verantwoordelikheid neem vir jou lewe, en as jy wil aanstap in die lewe en God se wil en plan en doel in jou lewe wil sien tot uiting kom, dan moet jy die verlede aflê. Indien jy iets verkeerd gedoen het aan iemand anders en dis vir jou moontlik, gaan dan na daardie persoon toe en gaan maak reg. Indien iemand aan jou iets verkeerd gedoen het, dan moet jy daardie persoon vergewe. Dis nie altyd maklik nie, maar dis ter wille van jouself dat jy hom moet vergewe. Daardie persoon weet dikwels nie eers jy het 'n probleem met hom nie, of het pla hom glad nie eers nie. Maar jy loop met die onvergifnis in jou hart en jy word al meer en meer vergiftig. Ons moet vergewe. Die woord sê dit tog vir ons ook baie duidelik op Matteus 6 vers 14, want as julle die mense hulle oortredinge vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as julle die mense hulle oortredinge nie vergewe nie, sal julle Vader julle oortredinge ook nie vergewe nie. Maak klaar met die verlede. As jy foute gemaak het in die verlede, as jy dit kan regstel, stel dit dan nou reg en beweeg aan. As jy niks daaromtrent kan doen nie, dan los jy dit in die verlede. En as jy moet vir Vader om vergifnis vra vir iets wat jy nie gedoen het of nie gedoen het nie, vra hom om vergifnis, sodat jy kan klaarmaak. En dit is so, Satan gaan jou probeer heeltyd herinner aan die verlede. God gaan jou nie heeltyd herinner aan die verlede nie. Hy het gesê, as jy jou sonde vergewe het, dan dink hy nooit weer daaraan nie. So moenie vasgevang word deur Satan wat heeltyd vir jou wil sê, maar onthou jy. As jy gedeel het daarmee, dan kan jy vir hom sê, Satan, ek en God het hierdie mee gedeel. Dis afgehandel. Jy het geen houvas meer op my, wat dit aanbetref nie. Lukas 9 vers 62 sê vir ons baie duidelik. Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk, is geskik vir die koninkryk van God nie. Is geskik vir daardie heerskappy in God nie. Moenie jouself ontneem van autoriteit waarin jy kon wandel, omdat jy nie wil die verlede afhandel nie. Punt 3, definieer jou teiken, definieer jou doel. En wat is dit waarby ons allemaal in elk geval wil uitkom? Ons wil in die ewigheid in God se teenwoordigheid wil ons wees. En Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê vir ons baie duidelik, wat moet dan ons fokus wees? Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring
en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus. Dit is ons fokus. Die oog gefestig op Jesus. Die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Yeshua moet ons fokus wees. Nie al die toeskouers aan die kantlyn nie. Nee, hy en hy alleen. Dan ook, Matteus 6 vers 9, sê ook vir ons, wat moet ons fokus wees? Here, laat u naam geheilig word. Laat u naam verheerlik word deur absoluut alles in my lewe, deur dit wat ek sê, dit wat ek dink, dit wat ek doen. Laat u naam verheerlik word deur my lewe. Laat u koninkryk kom. En gee dat ek in die autoriteit sal wandel wat u aan my gegee het. Here, laat u wil geskied in my lewe. Ons het allerhande idees van wat gaan die beste wees, hoe moet ons lewe uitspeel. Nee, op die ou end, God se wil is die beste. Laat u wil geskied in my lewe. En dan natuurlik, ons almal wil as oorwinnaars eindig. Ja, ons wil as oorwinnaars eindig. Ons loop hierdie pad, ons stry die stryd. En ons wil nie laat dit alles verniet wees op die einde van die dag nie. Nee, ek wil as 'n oorwinnaar eindig. En Openbaring 2 vers 10 sê vir ons, wees getrou tot die dood toe, en ek sal jou die kroon van die lewe gee. Uit ons eie menswees uit sal ons dit nie kan regkry nie, maar die Heilige Gees wat ons die krag gee, wat vir ons die wysheid en die insig en die leiding gee, Heilige Gees wat ons vertroos, deur hom sal dit vir ons moontlik wees om getrou te wees tot die einde toe. Ons en ons leefwyse is geroep om 'n getuie vir God te wees. 'n Getuie van die lewende God. Josua kry die opdrag in Josua 4 vers 20 en 21 dat hulle met 12 klippe uit die Jordaan uitneem. En dan sien ons daar staan en daardie 12 klippe wat hulle uit die Jordaan geneem het, het Josua by Gilgal opgerig. Hy het 'n dis soos 'n monument gebou, né? En hy het met die kinders van Israel gespreek en gesê: wanneer julle kinders later hulle vaders vra en sê, wat beteken hierdie klippe? Dan sal julle vir hulle kan sê, wat beteken hierdie klippe? Dan sal jy, dit sal 'n bewys wees van die lewende God, wat saam met julle beweeg het, wat hierdie land in julle hand gegee het. Hierdie sal 'n bewys wees, en net so met ons lewens, en dit wat gebeur in ons lewe, en die manier hoe ons lewe uitleef, moet so 'n monument wees, moet 'n getuienis wees, vir ons kinders, ons kindskinders, en vir ander mense, dat hulle kan daarna kyk en kan sien, ja, daar's werklik 'n lewende God. En ons kan sien, hoe God in haar en in jou lewe gewerk het, en die verskil wat dit gemaak het. En hoe jy op die ou end kon eindig as oorwinnaar, net omdat dit deur God moontlik gemaak is. Josua 5 vers 9, toe het die Here vir Josua gesê, vandag het ek die smaad van Egipte van julle afgewentel, daarom het hulle die plek Gilgal genoem, tot vandag toe. As ons Josua aangeneem het as ons verlosser en ons saligmaker, dan het ons ook 'n Gilgal oomblik beleef, want dan is Egipte, daardie slawerny, daardie wêreldse Egiptiese denkwyse, kultuur, manier van doen, dan is dit saam met al ons sonde van ons afgewentel. En dan kan ons die pad vorentoe stap, saam met Yeshua. En natuurlik was hy die beste voorbeeld van hoe dit is om 'n getuie te wees. In Johannes 18 vers 37 sê Pilatus vir Yeshua, is u dan tog 'n koning? En Jesus antwoord, u sê dat ek 'n koning is. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek in die wêreld gekom om vir die waarheid te getuig. En dit is ons doel, om vir die waarheid te getuig, om te getuig daar is 'n lewende God, om te getuig dat sy woord absoluut waar is. Daarvoor is ons ook in hierdie wêreld, om vir die waarheid te getuig. En dan sê hy, elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem.
elkeen wat uit die waarheid is, luister na my stem. Dan punt 4, kies met jou saamgaan. Dis absoluut belangrik. Wie met jou saamgaan, moet jou visie deel, moet jou standaarde deel. Maar, eerstens, wie met jou moet saamgaan, is die lewende God. En hier in Joshua 3, is het asof Joshua vir die volk wil sê, kom ek verduidelik net vir julle, dat julle baie mooi kan verstaan, wie is hierdie God wat met julle saamgaan? En dan sien ons, hy sê vir hulle, kyk, die verbondsark van die Here Yahweh, van die hele aarde, trek voor julle uit die Jordaan in. En dan sommer in vers 13, sê hy weer, en net soos die voetsole van die priesters, wat die ark van die Here van die hele aarde dra, in die water van die Jordaan rus, sal die water van die Jordaan afgekeer word. So jy moet verstaan, die Here van die hele aarde, die een wat nog altyd was, wat is en vir ewig sal wees, die een wat alles geskep het, die een uit wie, deur wie en tot wie alle dinge is, die een wat die almagtige is, die alomteenwoordige is, die alwyse is, hy is die een wat met jou saamgaan. Hy is die een wat met jou saamgaan. En sommer vroeg al sien die volk dan nou ook, wie is hierdie lewende God? En hulle sien, dis nie net hulle wat hoef te veg, die hy veg werklik vir hulle en saam met hulle. En dan in Joshua 10 lees ons hoe hulle teen die Amorite geveg het, en hulle het geveg, maar wat gebeur dan? Meer van die Amorite het gesterf deur die haalstene as wat die kinders van Israel met die swaard doodgeslaan het. So hulle het hulle deel gedoen, hulle het gaan veg, maar toe kom die bonatuurlike ook in hierdie proses by. En God stuur hierdie groot haalstene en het slaan meer Amorite dood as wat hulle met die swaard kon doodslaan. En hierdie geveg moes afgehandel word. En daarom bid Joshua. En dan sien ons in vers 13, en toe staan die son stil en bly die maan staan, totdat die volk hulle gewreek het op hulle vyande. Totdat die volk hulle gewreek het. Die son gaan staan stil, die maan gaan staan. Bonatuurlik. Dit het niks te doen gehad met wat die Israeliete gedoen het nie. Nee, God het ingetree. Hy het op 'n bonatuurlike wyse toegetree tot hierdie geveg. En die resultaat was ver groter as wat hulle uit hulle eie menswees ooit sou kon reggekry het nie. So kies wat met jou saamgaan. Kies Yahweh Nissi. Laat hy die banier wees oor jou lewe. En dan weet jy wie dit is wat met jou saamgaan. Weet Moses, God ontmoet hom by die berg. Hy sien die brandende bos en hy gaan nader en dan spreek Yahweh tot hom en sê vir hom, hy wil hê Moses moet die volk gaan uitlei uit Egipte uit. En Moses sê later vir hom, maar wat moet ek nou vir hierdie mense sê? Wie is dit wat my gestuur het? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Dis wie jou stuur. Ek is wat ek is. Ek is alles. Alles. Alles is in my. Alles is deur my. Alles is tot my. Ek is alles. Ek kan enige iets wees in enige oomblik. En Moses wat gesê het, o, ek wat swaar van tong is, Moses wat geweet het, hy is die een wat die Egiptenaar doodgeslaan het, Moses wat geweet het, hy is net 'n eenvoudige skaapherder. Ja, wat gebeur met Moses? Moses word een met die woord van God, hy maak het sy eie, dit word absoluut deel van hom, en daarom kan hy daar opstaan, en hy loop, en hy gaan lei die volk op die ouend uit Egipte uit. Want Godse woord het deel geword van hom. Hy het hom dit toegeëien. Hierdie woord, wat die Hebreëse woord wat gebruik word vir ek is wat ek is die woord haya. Dit beteken to exist, maar ook to become. To become. En ons sien hierdie woord ook in 1 Konings 18 vers 1. Elia moet nou koning Ahab toe gaan en hy weet, hier is groot moeilikheid op pad, want Ahab is al lankal al op soek na hom, want hy het hierdie groot droogte aangekondig. So hy weet, hy stap nou in die leeu se bek en as hy na Ahab toe gaan. Maar dan sien ons in 1 Konings 18 vers 1, in geruime tyd daarna het die woord van Yahweh in die derde jaar tot Elia gekom. Haya.
to become. God se woord het deel geword van Elia. Hy het toegeëien en daarom kon hy gaan na Agab toe en gaan doen dit wat God van hom verwag het. En dit is wat ons moet doen. God se woord moet nie bloot net wees iets wat ons lees nie, iets waarna ons luister nie, maar ons moet onsself dit toeëien, ons moet dit deel maak van ons wese. En dan kan jy gaan, dan kan jy selfs in die leeu se bekken loop, sonder om bang te wees. En dit is toch wat hy vir ons in Johannes 15 vers 4 sê, bly in my soos ek in julle, bly in my soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as het nie in die wynstok bly nie. So julle ook nie as julle in my nie bly nie. Dis die enigste manier hoe jy gaan vrug dra. Dis die enigste manier hoe jy hierdie pad gaan kan stap. Dis die enigste manier hoe jy die einde sal kan bereik. As Yeshua in jou bly wat hy is wanneer jy hom aangeneem het, maar jy moet in Yeshua bly. Jy moet een wees met hom. Een wees met hom en met sy woord. En dan in Josua 3 vers 4 word ons ook net herinner. Maar laat daar 'n afstand van omtrent 2000 el tussen julle en hom, dis die ark, wees. Kom nie na by hom nie. So wat hy daar vir ons sê, behalwe dat dit nou vir die Israeliete natuurlike praktiese reëling was, dat die ark ver voor hulle vooruit gaan, so dat hulle kan sien waarheen hulle moet beweeg, sê hierdie ook vir ons, behou jou eerbied en respek vir God. Vrees die Here. Nie soos in bang wees nie, maar volkome eerbied en respek vir God. Dit moet jy nooit verloor nie, want hy is nie jou pel nie. Dan is dit natuurlik ook baie belangrik, ons het nou gesê, ons moet vir Yahweh saam met ons neem, hy moet ons medereisiger wees, hy moet ons fokus wees, maar ook moet ons medegelowiges saam met ons neem op hierdie pad. Niemand van ons is bedoel om 'n lone ranger te wees nie. Julle, en as daar nou een ding is wat Berglim my geleer het, is dis goed as daar ander mense saam met jou gaan. Want daar kom 'n stadium wat jy struikel, of wat dinge baie moeilik gaan. En dan het jy net hierdie insette, hierdie hulp, hierdie ondersteuning nodig van ander mense om jou. En ons almal het dit nodig. Ons almal het dit op een of ander stadium van ons lewens het ons dit nodig. Miskien is dit iemand wat vir jou bid, miskien is dit iemand wat dalk net vir jou 'n bord kos bring vir die aand, net om jou praktiese dinge vir jou bietjie makliker te maak. Dit kan enige vorm aanneem. Miskien is dit iemand wat jou neem na 'n afspraak toe, sodat jy nie self hoef te ry nie. Ons het mekaar nodig. Moenie probeer alleen hierdie pad wat voor jou lê stap nie. Hebreërs 10 vers 24 sê vir ons, en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons onderlinge byeenkomste nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie. Maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Moenie onderlinge byeenkomste versuim nie. Moenie dink is goed genoeg om voor die TV te sit en op YouTube die dienste kyk nie. Nee, jy moet gaan, jy moet tussen medegelowiges kom, sodat ons mekaar kan stig. En wat net al meer en meer belangrik raak, en hierso staan dit sommer duidelik, en des te meer na mate julle die dag sien naderkom, ons moet mekaar kan vermaan in liefde, want ons moet mekaar help om op die pad te bly. En as jy sien 'n medegelowige is besig om die pad byster te raak, dan moet jy na daardie persoon toe kan gaan en gaan sê, hoorie jong, die woord sê, so en so. Ons moet mekaar vermaan. Ons moet accountable wees teenoor mekaar. Elke een van ons moet iemand in ons lewe hê wat ons tot verantwoording roep, wanneer dit nodig is. Punt 5, bewapen jouself. Natuurlik kan jy nie in 'n vreemde land, 'n donker land, 'n ongerepte land, kan jy ingaan, sonder dat jy enige wapens by jou het nie. Josua 1 vers 7 sê vir ons, wees net baie sterk en volmoed, om nougeset te handel volgens die hele wet wat Moses my kneg jou beveel het. Wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met goeie gevolg kan handel, oral waar jy mag gaan. Die wet is nie daar om spiteful te wees nie. Nee,
Vader het die wet gegee, sy instruksies gegee, om ons te beskerm, om ons op die regte pad te lei, om vir ons 'n beter lewe te verseker. Hierso sê hy, sodat jy met goeie gevolg kan handel, oral waar jy mag gaan. So leer God se instruksies ken, en leef daar volgens. Leer ken die woord, mediteer op die woord, spreek die woord, doen die woord. En dan natuurlik daarby, kom ook vas, bid, leef in gehoorsaamheid aan God se woord. Efesiërs 6 vers 13 tot 18 is die bekende wapenrusting van God. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat jy weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat jy alles verbring het, staande kan bly. Sodat jy staande kan bly. Want dit is die moeilike deel in moeilike tye, om staande te kan bly. So omgord jou lendene met die waarheid. Trek die borswapen van geregtigheid aan. Trek skoene aan jou voete om vir die bereidheid om die evangelie van vrede te gaan verkondig. Vat die skild van geloof om die vurige pyle van die vyand uit te blus. Jy het daardie skild nodig want die vyand gaan vurige pyle op jou afvuur. Sit die helm van verlossing op en natuurlik vat die swaard van die gees. Dit is die woord van God. Dit is jou magtige wapen. Dit is die wapen wat Yeshua teen Satan gebruik het. Hy het vir ons die voorbeeld gestel. Dit is jou wapen. Gebruik die woord. Jy moet kan sê, Satan, daar staan geskrywe. Want dit is vas en dit is seker en dit is waar. En dit sal seëvier God se woord. Nog 'n wapen wat ons het is die vrug van die gees. Hiermee kan jy baie dinge verander. Die gees, die vrug van die gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Al hierdie is net so belangrik. Bewapen jouself met die vrug, beoefen die vrug, sodat ook net al meer en meer in jou sal word. Bewapen jou met God se strategie. 'N Mens kan nie verskillende probleme aanpak altyd met dieselfde strategie nie. Die Israeliete het dit baie duidelik gesien. Hulle het die oorwinning behaal oor Jericho en dit gaan goed met hulle en hulle raak gemaklik en hulle dink, "O, nou is hierdie manne van Ai wat ons gou moet bietjie gaan oorwin. En hulle is nie so baie nie, so ons vat net 'n klein klompie manne en ons gaan veg gou hierdie geveg en ons maak klaar met Ai." En daar kry hulle toe die verrassing van hulle lewe. Want hulle het God nie geraadpleeg nie. En dan sien in Josua 7 vers 5. En die manne van Ai het uit hulle omtrent 36 man doodgeslaan. En die volk se hart het versmelt en soos water geword. Vrees het absoluut besit van hulle geneem. Hoekom? Omdat hulle op hulle eie insigte staat gemaak het. Omdat hulle op hulle eie planne staat gemaak het. Dit gaan nie werk nie. Dit kan nie werk nie. Maar dan ook, beheer wat jy kan. Daar is dinge wat ons baie definitief oor beheer het. Daar is baie dinge waaroor ons geen beheer het nie, maar daar is dinge waaroor ons baie definitief beheer het. En hierdie kom uit Christus gedeelte, wat hy gereeld ook aan het praat, oor hierdie areas van beheer wat ons in ons lewens het. Gesindheid, jy kan jou gesindheid beheer. Want jy moet die gesindheid van Christus hê en Christus is in jou. Filippense 2 vers 5 sê vir ons, ons moet die gesindheid van Christus hê. Ons kan ons gedagtes beheer. Jou gedagtes moet eerbaar wees, dit moet lieflik, rein en loflik en regverdig wees. Dit moet eerbaar wees, sê Filippense 4 vers 8 vir ons. Dis hoe jou gedagtes moet wees. Rig jou gedagtes op die dinge wat daarbo is. Dis hierdie dinge is die dinge wat van bo af. Eerbaar, lieflik, loflik, rein, regverdig. En dan haal hy vir Ziegler aan wat hy sê, you change what you are and you change where you are by changing what goes into your mind. Oppas waarmee jy jou verstand voer, waarmee jy jou gedagtes voer. Want dit gaan in jou lewe tot vergestalting kom. Jy kan jou emosies beheer. Jy kan jou emosies beheer. Al dink ons nie altyd so nie.
Spreuke 23 vers 7. Want soos hy in sy siel, dit is sy wil, intellek, emosies, gedagtes en begeertes is, soos wat hy in sy siel bereken, so is hy. So leef met emosies van vreugde en dankbaarheid. En altruïsme speel 'n geweldige belangrike rol. Hou op om te sit en kyk en wag, wie gaan vir my iets doen? Wie gaan vir my iets beteken? Wie gaan in my lewe insette lewer? My lewe vir my beter maak, gemakkeliker maak, meer vreugdevol maak. Nee, gaan jy uit, gaan jy en gaan bedien ander mense. Altruïsme, wees tot diens van ander mense en jy sal agterkom dit wat jy gegee het is minder as dit wat jy terug ontvang. Jou lewe gaan totaal verander as jy betrokke raak by ander mense en vir hulle begin iets beteken. Jy kan jou optrede beheer. Ons kyk daar na die woord shama, wat beteken to listen and obey. Luister wat te staan in die woord en wees gehoorsaam daaraan. Tree op volgens dit wat die woord vir jou sê, hoe jy moet optree. En natuurlik verwys dit vir ons na die vrug van die gees ook. Dis hoe jy moet optree. Jou woorde kan jy beheer. Spreuke 18 vers 21 is die bekende deel van dood en lewe is in die mag van die tong. En elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Jy kan jou woorde beheer. En onthou, woorde wat gespreek is, kan nie teruggevat word nie. So dink voordat jy praat. 'N baie belangrike deel van die so onbekende pad wat voor jou lê, is dat daar tye van vrees gaan kom. Want kyk, Satan weet so goed, as hy net vrees in jou lewe kan saai, dan het hy 'n stewige voet in die deur. En Joshua hulle het dit ook beleef. Anders was daar geen rede om vir God om vir hulle te sê wees sterk en volmoed nie. So vrees is deel van so 'n onbekende pad wat 'n mens moet stap. En daarom is dit so belangrik dat ons weet hoe moet ons vrees hanteer. Nou in Joshua 1 vers 3 tot 5 lees ons: Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het. Van die woestyn en hierdie Libanon af tot by die groot rivier, die Eufraatrivier, die hele land van die Hittite en tot by die groot see in die weste sal julle grondgebied wees. Niemand sal voor julle standhou al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sê jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Nou wat baie interessant is van hierdie gedeelte, hier lê die land voor die volk wat hulle moet gaan inneem. En daar is 'n hele verskeidenheid van verskillende stamme wat oorwin moet word. Maar in hierdie gedeelte, al wat Yahweh vir hulle sê, die enigste stam wat hy uitlig, is die Hittite. En nou weet ons mos nou niks in die woord is toevallig nie, so hoekom het hy juist die Hittite uitgelig? Want Hittite beteken terror. Die banier oor die Hittite was vrees. En dit is 'n baie magtige wapen van die vyand. Hittite beteken dan to be shattered, broken, dismayed, terrified, confused, beaten down, discouraged. En sien ons dit nie vandag in soveel mense se lewens nie. Discouraged, beaten down, confused, broken, terrified, vrees, of wat ons ook ken as FUD, fear, uncertainty and doubt. As een van daai drie in jou lewe gesaai kan word, en jy maak vat plek daarvoor, dan is dinge baie moeiliker. Esra 4 vers 4 sien ons die volk gaan bou die muur en dan sien ons twee die volk van die land die hande van die volk van Juda laat verslap en hulle afgeskrik om nie te bou nie. Sien, as vrees in jou lewe is, dan kan jy nie bou nie, dan kan jy nie vorentoe gaan nie. Dan stagneer jy of dan trek jy self terug. Moenie vrees 'n vat plek gee in jou lewe nie. En Yeshua was baie duidelik
daaroor in Matteus 6 vers 25 ook, wat die daaglikse en die fisiese dinge betref. Hy sê vir hulle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet, wat julle sal drink, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam, as die klere nie? Moenie dat vrees jou fokus word. Moenie dat vrees jou vreugde en die kwaliteit van jou lewe ontneem nie. Maar ons moet Efesiërs 6 vers 12 verstaan. Efesiërs 6 vers 12 sê vir ons, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen bose geeste. Vrees is 'n gees en moet hanteer word as 'n gees. En daarom is het so belangrik dat ons Jakobus 4 vers 7 moet ken. Dit sê, bely jou sonde, onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle al wegvlug. En dit is hoe jy vrees hanteer. Wanneer daai gedagtes van vrees by jou opkom, dan sê net Yeshua, ek onderwerp hierdie gedagtes van vrees aan u. Satan, in die naam van Yeshua weerstaan ek hierdie gees van vrees en jy sal van my al wegvlug. Ek onderwerp hierdie gedagtes van vrees aan Yeshua. Satan, in die naam van Yeshua weerstaan ek hierdie gees van vrees, hierdie gees van vrees en jy sal van my al wegvlug. En die kans is baie goed dat jy dit nie net een keer gaan moet sê nie. En sê dit, moet nie dit net dink nie, sê dit, verklaar dit. Selfs al is dit vir jou nodig om dit 30 keer op 'n dag te doen, doen dit dan 30 keer op 'n dag. Openbaring 2 vers 10 sê vir ons, vrees vir niks wat jy sal ly nie. En dan Lukas 21 vers 25 sê vir ons, dat ons gaan ly is so, dat daar moeilike tye voorlê, is definitief so. En daar sal tekens wees aan son en maan en sterre en op die aarde benoudheid van nasies in hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun en mense se harte beswyk van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom, want die kragte van die hemele sal geskud word. Vrees aan die dinge wat oor die wêreld kom en sien ons nie op hierdie stadium vreeslike dinge wat oor die wêreld kom nie. Nog iets wat belangrik is wat ons moet besef, is dat ons brein en hart is heeltyd in kommunikasie. Wat in jou brein aangaan, beïnvloed jou hart. Wat in jou hart aangaan, beïnvloed jou brein. Daar's voortdurend hierdie kommunikasie tussen die twee besig om plaas te vind. En jy het ook 'n brein in jou hart. En in jou hart is daar onder andere hier ANF hormoon wat jou verantwoordelik is vir jou bloeddruk. En dan is daar ook hierdie senuiselle of hierdie neurone wat in 'n semi-onafhanklike netwerk is in kommunikasie is met die brein. En daar's heeltyd hierdie kommunikasie besig. En is dit nie wat die Emmausgangers beleef het toe eers het hulle nie geweet as Yeshua wat saam met hulle loop nie en dan terwyl hy saam met hulle loop, lê hy vir die skrifte uit en dan later dan word hulle oë geopen en hulle sien dis Yeshua. En dan sien ons in Lukas 24 vers 32. En hulle sê vir mekaar, was ons hart nie brandend in ons toe hy met ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgelê het nie? So hulle brein het gehoor wat is in die skrifte, hoe word dit uitgelê en hulle harte het gebrand van die effek daarvan, want hulle het geweet is waar en dit het 'n vuur in hulle harte laat brand. Brein en hart is heeltyd in kommunikasie en wat veral daar 'n rol speel is hierdie ook 'n rol speel is die sentrale senuweestelsel. Nou ja, ons almal weet die sentrale senuweestelsel bestaan uit die simpatiese en parasimpatiese senuweestelsel. Simpatiese senuweestelsel is soos die petrolpedaal. Parasimpatiese senuweestelsel is soos die rem. So met tye deur die dag dan het jy 'n bietjie petrol nodig en ander tye dan het jy 'n bietjie rem nodig. En heeltyd is hulle besig om hierdie balans te handhaaf vir bietjie meer petrol, bietjie meer rem. So hierdie is 'n voortdurende proses wat aan die gang is. Maar nou gebeur dat jy is vol spanning en angs en vrees. En wat gebeur? Nou is hierdie petrolpedaal heeltyd aan die werk. Die petrolpedaal is amper ingetrap meeste tyd van die dag. En daar is bitter selde indien ooit wat daar 'n bietjie rem getrap word. En dit beïnvloed jou hart se ritme. En dan praat ons van koherens van jou hart of ja, daar moet 'n samehangende ritme wees in jou hart. Dit is die boonste ene. Dit is hoe jou hartritme veronderstel is om te lyk. Maar nou kom al hierdie spanning en angs en goed en jou hartritme
raak onsamenhangend of daar's inkoherens in jou hartritme. So jou gedagtes beïnvloed jou hart. En natuurlik kan dit op die ou end negatiewe invloed op jou gesondheid hê. En indien hierdie nie herstel word nie. So dis nodig dat jy jou hart wanneer hy hier op loop gaan en daar hierdie inkoherens of onsamenhangendheid is, dan moet jy sorg dat daardie rem bietjie getrap word, dat dinge weer rustiger raak en meer in balans kom. En hoe doen ons dit? Jy fokus net op God. Sy woord. Lees sy woord, bedink sy woord, mediteer op sy woord. Loof hom, prys hom. Dink aan wie God is, wat sy eienskappe is, wat sy name beteken. Dink aan sy liefde, dink aan sy trou, dink aan wat hy in die verlede vir jou gedoen het. Dink daaraan, hy is jou beskermer. Hy is jou herder. Hy is die een wat absoluut vas en seker staan. Hy is jou rots. En studies het bewys. Indien jy dit doen, indien jy net normaal gaan bid, want jy weet mos, jy praat met die lewende God, en as jy glo daarin, dan het studies bewys hoe mense se harte net begin rustig raak, hoe daar meer samenhangendheid in die ritme van hulle harte ontstaan. Ek weet, daar is baie mense wat allerhande ander maniere gebruik, maar vir ons wat gelowiges is, al wat ons hoef te doen, is om te fokus op God. Op watter manier ook al, of het nou deur lofsang is, of deur woord is, of deur gebed is. Maar laat hy jou fokus wees, sodat jou hart net weer kan rustig raak. Dan punt 8, verbly jou in Yahweh. Filippense 4 vers 4 ken ons almal, is baie duidelik. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Verbly julle in die Here. Nie verbly julle in julle omstandighede, en as die omstandighede nou nie meer so goed en gaaf is nie, dan het ek nie meer blydskap nie. Nee, verbly jou in die Here, in wie hy is. Nou, hierdie woord verbly is natuurlik in Engels die woord delight. En dit is die Hebreeuse woord anag. Wat beteken to be delicate, soft, to take exquisite delight. Maar hierdie is ook interessant. As jy jou in God verheug, to be pliable and teachable in his hands. As hy die een is in wie jy jou verheug, dan laat jy hom toe om jou te vorm volgens sy wil. Nou, die light word gespel Ayin, Nun en Gimel. Ayin, weet ons, die piktogram verwys na 'n oog, wat verwys na dit wat jy verstaan, dit die kennis, die insig wat jy verkry. Nun verwys na 'n lewe, 'n saad, uitspruiting, nuwe lewe. En Gimel word as 'n kameel voorgestel. The rich man running after the poor to bestow gifts upon him, to walk together. So as ons hierdie by mekaar sit, dan sien ons, wat staan regtig in die light? Wat spel die light vir ons uit? If you delight in Yahweh, you can gain knowledge and understanding of the life and eternal life that the rich man, Yeshua, wants to bestow upon you when you walk together with him. As jy saam met hom die pad loop, as jy jou in hom verheug, dan sal hy vir jou hierdie verstaan gee wat jy nodig het en sal jy werklik kan lewe ervaar. Dan natuurlik wat ook baie belangrik is in sulke moeilike tye en wanneer mense op so 'n reis sou gaan, is die voeding wat jy geniet. En mense is baie geneig om wanneer dit moeilik gaan in jou lewe, dan skep jy af op hoe jy eet. Jy eet nie oordentlik nie en dit is 'n baie baie groot fout wat ons maak. En sommer net om na 3 dinge te kyk wat 'n belangrike rol speel in ons liggame wat voeding aanbetref. Kom ons kyk 'n bietjie na aminosure. Aminosure is die boustowwe van neurotransmitters. Nou, neurotransmitters is die oordragstowwe wat maak dat die boodskap van die een breinsel na die volgende breinsel oorgedra kan word. So jy kan dink aan neurotransmitters as die woorde van die boodskap wat oorgedra word. En aminosure is die letters wat hierdie woorde opmaak. So as ons nou kyk na die 2 breinselle, hulle moet nou met mekaar kommunikeer, die boodskap moet oorkom van die een sel na die volgende, en hier tussen die 2 selle word die sinaps gevorm. Maar daardie sinaps, sal julle sien, raak nie aan mekaar nie. So daar's nou hierdie opening, hierdie spasie wat moet oorbrug word, en dit is hier waar hierdie oordragstowwe of die neurotransmitters inkom.
En as ons nou maar sommer net drie van hulle kan noem, kan ons bietjie kyk na GABA, serotonien en dopamien. GABA is daardie oordragstof wat jou rustig hou. Dis daardie natuurlike valium wat jou kalm hou. Dan serotonien is die oordragstof wat jou help om plesier te ervaar. Wat maak dat jy dinge kan geniet en dat jy goed voel. En dopamien is nou weer die oordragstof wat vir jou motivering gee, wat vir jou daai dryfkrag gee. En hierdie dinge is natuurlik alles baie, baie belangrik in elke dag se lewe. Hierdie aminosure, waar kry ons die aminosure? Uit proteïene uit. En dis hoekom dit so belangrik is om 'n goeie kwaliteit, om goeie kwaliteit proteïene te eet. Want daaruit kom die aminosure wat die oordragstowwe op die ou end voed. En so dat daar behoorlike kommunikasie tussen die breinselle kan wees. Wanneer 'n mens te min aminosure het, wanneer jy te min proteïene eet, dan kan dit lei tot depressie simptome, lae gemoed, jy voel waardeloos, jy het hierdie skuldgevoelens, jy voel sommer net hooploos. En jy sukkel om te slaap en daar's afname in jou konsentrasie en in jou geheue. So proteïene, ons moet genoeg proteïene inkry. En mense is nogal geneig om te min daarvan in te kry. Iets anders wat belangrik is koolhidrate. Ten spyte van baie mense wat probeer koolhidrate hierdie sondebok maak, ons moet koolhidrate inkry. Koolhidrate se groot rol is hierdie wat dit omgeskakel word in suiker. Koolhidrate is natuurlik belangrik dat 'n mens nie verfynde koolhidrate inkry nie. Dis nou soos in koek en witbrood en so aan. Dit wil 'n mens nie inkry nie. Maar kyk na onverfynde inname van koolhidrate. Koolhidrate word omgeskakel in suiker en jou brein gebruik 40% van daardie suiker. So jou brein het dit nodig. Bloedglikose vlakke speel absoluut 'n belangrike rol wanneer dit by emosies kom. En daarom is dit so belangrik dat jy jou bloedglikose vlakke stabiel, so stabiel as moontlik probeer hou. So, koolhidrate lei dan natuurlik tot insulienvrystelling. Saam met hierdie insulienvrystelling wat nou in die bloedstroom beweeg, word die tryptofaan dan na jou brein toegeneem en daar word dit omgeskakel in serotonien wat natuurlik gaan dan help dat jy plesier kan ervaar, dat jy rustig is, dat jy nie in depressie verval nie. Wat gaan gebeur as ons te min koolhidrate inneem? Weereens kan dit aanleiding gee tot depressie, tot eetversteurings. 'n Gevoel van net passiwiteit en afhanklikheid beheer. Asook jou slaap en jou rasionele denke word beïnvloed as jy nie voldoende koolhidrate inkry nie. Dan wat ook belangrik is, is essensiële vette. Wat jy eet beïnvloed jou selmembrane. Versadigde vette het hierdie rigiede effek op jou sel, op jou breinsel en dit veroorsaak natuurlik dat kommunikasie vermoë verswak word tussen die selle. Polionversadigde vette, jou breinselskedes, dit maak jou breinselskedes meer vloeiend en buigsaam en daarom is die kommunikasie tussen die selle ook baie meer stabiel. Wat 'n mens natuurlik voor moet oppas is oormaat van omega 6, ons kry mos omega 3 en omega 6 vette. Die omega 6 vette kan aanleiding gee of dinge vererger, dit kan aanleiding gee tot inflammasie of in 'n verskeidenheid van siektetoestande. Ons weet arthritis speel inflammasie 'n groot rol, kardiovaskulêre siekte speel dit 'n rol, selfs in depressie speel dit 'n baie groot rol. So oppas vir te veel omega 6 vette. Wat ook baie belangrik is, is slaap. Ons moet genoeg slaap inkry. As jy nie genoeg slaap inkry nie, dan is jy net kwesbaar. Jy kan nie behoorlik konsentreer nie, jy kan nie regtig fokus nie. En jy is net meer vatbaar vir negatiewe dinge in jou lewe. Maar die vyand val ons aan natuurlik in ons sielsdimensie. En dis in jou sielsdimensie wat al hierdie gedagtes dan nou plaasvind. Jy probeer slaap, maar genade jou verstand wil net nie afskakel nie. Dis heeltyd hierdie malende gedagtes. Jy probeer heeltyd dat dinge bedink en uitredeneer en jou gedagtes kom net nie tot rus nie.
Nou, Tian sal vir julle sê, jy gebruik Hebreërs 4 vers 12. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. So wat doen jy as jy sukkel om te slaap? Vader, ek neem nou die swaard van die gees en ek skei my siel en my gees sodat ek nou lekker kan aan die slaap raak en môre verfris kan wakker word. Neem die swaard van die gees, skei siel en gees. Dat daai gedagtes net kan rustig raak en jy 'n goeie nagrus kan kry, sodat jy net die nodige krag en ook breinkrag het om die volgende dag te kan hanteer. Ook belangrik, bestuur dit wat jy het. Al het jy bitter min, bestuur dit wat jy het. Al het jy net 'n ou klein motortjie, kyk na hom. Bestuur jou huis, bestuur jou klere. As jy so bevoorreg is om wifi te hê, bestuur dit. Moenie net daar gaan sit en nou maar alles net in jou kop laat in afgelaai word van wat ook al op die media aangaan nie. Bestuur dit. Bestuur jou tyd en bestuur jou gesondheid. Dit wat jy het, bestuur dit. En dan natuurlik is ons almal geroep as kinders van die lig, as jy Yeshua aangeneem het. Ons moet lig bring in die duisternis. En as Yeshua, as jy Yahweh Nissi as die banier oor jou lewe het, wat gebeur met 'n banier? 'N banier word hoog opgelig, dit kan van ver af gesien word. En die lig kan van ver af gesien word. So as hy in jou lewe is, dan kan mense ook hierdie lig sien. In Johannes 8 vers 12 sê Jesus, ek is die lig van die wêreld. Wie my volg, sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Jy sal die lig van die lewe hê. En dan sê hy vir ons in Matteus 5 vers 14, sê hy vir ons, julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op die staander. En dit skyn vir almal wat in die huis is. Vers 16, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien. Hoekom? En julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Laat julle lig skyn. En hoe donkerder dit word om ons, hoe meer die duisternis toeneem in hierdie wêreld, soveel belangriker is dit om jou lig te laat skyn, sodat mense kan sien, daar is hoop, en daar is 'n lewende God. Openbaring 21 vers 23 sê vir ons, wanneer Yeshua gekom het in die nuwe Jerusalem, en dan die stad het die son of die maan nie nodig om in hom te skyn nie, want die heerlikheid van God het hom verlig, en die lam is sy lamp. Dit is waarna ons uitsien, daardie dag wat ons vir ewig in sy teenwoordigheid kan wees, wat ons vir ewig in sy lig kan wandel. En hoekom is dit vir ons moontlik? As jy Yeshua aangeneem het as jou verlosser en saligmaker, dan sê 1 Tessalonisense 5 vers 5, julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of van die duisternis nie. Moenie laat die mense om jou verward raak met of jy Yeshua in jou het of nie. Moenie dat hulle in jou duisternis sien en soms 'n bietjie lig nie. Nee, gaan wees lig. Skyn jou lig. Dat die wêreld kan verander om jou. Dat mense kan sien. Ons is op pad. Ons is op pad. Daar is 'n ewigheid wat wag. En kies jy die regte ewigheid. Die ewigheid saam met God. 1 Korintiërs 6 vers 19 en 20 sê vir ons, of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie? Want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Ons behoort nie aan onsself nie. Ons behoort aan God. Kom ons onthou dit. Kom ons hou ons fokus op Yeshua.
Kom ons stap hierdie pad wat vorentoe vir ons wag. 'N onbekende toekoms, 'n onbekende pad, want ons weet waarheen ons op pad is en ons weet wie saam met ons hierdie pad stap. Aba Vader, dankie. Dankie vir u woord. Dankie dat u woord absoluut waar is, Vader, en dat daar vir ons soveel, om het nou maar raad te noem, soveel wysheid in u woord is. Al wat ons hoef te doen is om het toe te pas. Dankie vir u woord. Dankie Yeshua dat u ons leier is, dat u die een is wat ons vooruit gegaan het. Vader, ons kan net ook sê, dankie vir Heilige Gees wat in ons is, wat ons help om getuies te wees van wie u is. Abba, en dis ons begeerte dat u verheerlik sal word deur dit wat ons dink, dit wat ons sê, dit wat ons doen. Ons eer u in die naam van Yeshua. Amen.